Goeiemôre vriende, hier is op 'n maandag, môre die 27ste Oktober 2025. Ek hoop julle het 'n mooi week wat voor julle uitstrek, vriende, 'n week waarin julle inderdaad sal sien hoe God werk. 'n Week waarin julle ook, ons is nog steeds in die dankbaarheidsmaand, waarin julle vir God sal dankie sê vir elke iets wat julle beleef by die werk. Die feit dat julle 'n kollega het, die feit dat julle toerusting het, die feit dat julle 'n selfoon het om julle te help met die werk en om met julle vriende te kan praat, vriende, en dankie dat julle 'n motor het, of dankie dat daar 'n taxi is, of dankie dat daar 'n publieke vervoer is wat ons kan bring, dankie dat daar lopende water is, dankie dat ons paaie in die Weskaap nog taamlik nie so vol gate is, maar mooi paaie het, ensovoorts. Mag dit 'n week wees waarin julle net vir die Here dankie sê vir alles, vriende, wat daar is. Ons is so geneig, ek self, omdat die regering, vriende, ons so vies maak, as dit ons net aan die negatiewe goed kyk. Ons moenie, vriende, hier is 95% wonderlike goed in die gang in ons land. Wonderlike mense wat ons het. Ek het al gesê, ons moet vir die Here bid dat hy maar die ouens uithaal wat moet uitgehaal word, en nuwe mense daar sit om die land oordentlik te kan bestuur, nee, maar ons kan nie die heeltyd daarop fokus nie, vriende. Dit gaan jou en my doodmaak. Ons moet inderdaad vir God ons oë op God hou, en nie ons oë op die Goliats hou nie, en nie ons oë hou op die golwe wat die heeltyd ons veroorweldig, soos toe Petrus op die water geloop het en na die golf gekyk het, skies tog en sy oë afgehaal het van Jesus af, nee. So ek wil 'n beroep op julle kom doen, en ek wil 'n beroep op myself kom doen om te sê, kom ons kyk na die mooi goed wat hier is. Kom ons kyk na die mooi mense hier. Vriende, kyk 'n bietjie, wees vriendelik met ander mense, wees oor jy rasgrense vriendelik, wees met almal vriendelik, vriende, en kyk 'n bietjie wat kry jy terug. Jy kry soveel meer terug. Jy staan verstom wanneer jy met mekaar praat, né? Wit, bruin, swart, Indiër mense, Engels, Afrikaans, liewe vriende, wat ook al, né? Kom ons kyk hierdie week na die wonderlike positiewe goed wat die Here daar gesê. Dis mos nou dankbaarheidsmaand, hè. Kom ons sê vir die Here dankie vir die wonderlike mense met wie jy saamwerk. Kom ons fokus hierdie maand, kom ons fokus hierdie week op die positiewe goeders. En kom ons kyk 'n bietjie na ons gesprekke, want dit is so maklik. Ek het my nou ook sommer hierdie afgelope paar dae weer bevind hoe maklike mense in die trog afval om net op die negatiewe te fokus. Ag, en dan het jy oorhang, né? So kom ons kyk na die positiewe. Gaan uit hierdie week, sê dankie vir die Here vir die positiewe. As hy negatiewe gedagtes wil jou kom, wil jy wil opkom, en dan sê jy, soos wat in die boek Efesiërs ook vir ons staan, moenie die duiwel vat kans gee nie, né? Efesiërs 4 vers 26-27, moenie die duiwel vat kans gee nie. Moenie dit negatief word nie. Kom ons raak dit so vir 'n wyle stil. Dankie Here dat ons vir oggend so saam kan wees. Amen. Vriende, mag daar vir jou inderdaad liefde en genade wees, omdat jy God, Christus en die Heilige Gees ken. Vriende, ja, nou gaan ons aan, soos ek vir julle gesê het, dit is eintlik 'n amazing brief hierdie van Efese, die brief van Paulus aan Efese, die feit dat hy met hulle kom praat as 'n apostel van die heidene, dat hy kom sê, maar die openbaring wat hy gekry het, inderdaad, was die geheimenis wat daar was, is die feit dat Jesus Christus gesterf het aan die kruis, en dis hierdie evangelie wat hy kon verkondig aan die gemeente in Efese, en is 'n omsendbrief weier uit wat hy stuur, en hy kom sê vir hulle, liewe vriende, onthou nou, julle moet inderdaad wees soos 'n geestelike huis waarin God woon, moet nooit dit vergeet nie. Julle is 'n geestelike huis waarin God woon. Hy kom sê vir 'n omdat julle 'n geestelike huis van God is, onthou, laat julle lewenswandel in ooreenstemming mees met die roeping wat julle van God ontvang het, kom sê hy vir hulle, né? Dan kom sê hy vir hulle, onthou, en elkeen vir julle is 'n genadegawe gegee, op die ou ende dat die gemeente opgebou kan word. En dan kom sê hy vir hulle, onthou nou, julle kom uit die heidense konteks uit, breek met die ou sondige
begeertes wat julle verteer het. En dan kom herinner hy hulle maar net weer, hy kom sê vir hulle, julle gees en gedagtes moet nuut word. Lewe as nuwe mense wat as die beeld van God geskep is. Lewe volkome volgens die wil van God en wees heilig, né? Jy gaan vat daai teks, ek het dit vir jy 2-3 keer al vir julle gesê, pak dit uit, gaan sê vir die Here, Here, wat beteken hierdie teks vir my? Julle gees en gedagtes moet nuut word. Lewe as nuwe mense wat as die beeld van God geskep is, lewe volkome volgens die wil van, en dan pak hy die riglyne uit, het ons vir mekaar gister ook gesê, maar kom ons sê dit maar weer, jy moet waarheid praat, jy moet nie kwaad word, as jy kwaad word, moet nie sondig nie, moet nie die duiwel vat kans gee nie, hou op steel, vuil taal, moet dan nooit uit jou mond kom nie, praat dit goed en opbouend is, wat jou hoorders dan kan sien, hy gaan verder en hy sê, moet nie die Heilige Gees bedroef nie, verbitterd op of vleend of woedend word nie, moet nie vloek of skel nie, moet niks doen wat sleg is nie, kom sê hy sê, hoekom nie? Omdat julle kinders van God is en hy julle liefhet, moet julle sy voorbeeld volg. Kom sê hy vir hierdie mense, né? En dan kom sê hy weer verder, vir ek het vir julle het gister ook gesê, hulle is omring deur heidene, wat een strooi na die ander aanvang, op ek het sê, baie van die goed lê op 'n seksuele terrein, wat hulle twak aanjaag, en dan kom sê hy vir hulle, soos dit gelowiges betaam, moet daarvan ontug, onsedelikheid, in enige vorm, gierigheid, geen sprake wees nie, né? En dan gaan hy aan, as hy weer, dat julle goed besef, ontug en onsedelikheid en gierigheid, dis afgoderry, dit het die deel in die koninkryk van God nie, né? En dan gaan hy aan, vriende, dis hoekom ek moet hom maar hierdie, want hy vol so op mekaar, dan sê hy, moenie dat iemand julle met allerlei onwaarhede mislei nie, want daardeur kom die straf van God oor die mense wat aan hom ongehoorsaam is. Met sulke mense moet julle niks te doen nie. Nou kyk, vriende, dis wat ek vir julle gesê het, dit is nie spesifiek oor dwaalleraars nie, die gaan meer 'n praktiese raad vir die alledaagse lewe, maar die dwaalleraars het daar rondgetoer en hierdie dwaalleraars wat baie keer gnostiese denke by die mense ingeprint het om te sê, jy kan hierdie geestelike verhouding met God hê, maar jou liggaam is behoort aan 'n bose God. So wat jy met die liggaam doen, dis die eintlik nie van sprake. So jy kan maar rondvoeter en allerhande goed doen, hoer en remoer en al hierdie goeders en bedrog plek en steel. Dit beïnvloed glad nie jou verhoudingkie met God nie, so want hy behoort aan 'n bose God die lyf. So jy kan doen nie, solank jy net hierdie geestelike verhoudingkie met God het. Nou kom sê Paulus vir hulle, hy sê moenie dat iemand julle met allerlei onwaarhede mislei nie, want daardeur kom die straf van God oor die mense wat aan hom ongehoorsaam is. Met sulke mense moet julle niks te doen hê nie. Mense wat jy wil wegvat van hierdie weg af wat God vir ons kom stel daar, wat Paulus vir ons op kan attent maak, wat Paulus vir ons kom sê, jy's 'n geestelike huis waarin God woon. En dan sê hy, vroeër was julle die ene duisternis. Net kom sê hy vir die mense hier so in Efese. Julle vroeër in die duisternis, julle man, julle weet hoe julle gelewe sê hy, maar nou, in die Here is julle lig. Net kom sê hy vir hulle, julle kan nie weer teruggaan na die ou wete nie. Ek kom sê vir jou en vir my ook, vriende, as kinders van die Here is ons inderdaad 'n geestelike huis. Ons lewenswandel moet in ooreenstemming wees met ons roeping. Ons moet inderdaad weet dat ons geskep is na die beeld van God en dat ons moet heilig wees. Heilig wees, dit is wat die vloei van die hele Efesiërs is, né? En ons moet besop vir die mense wat ons verlei, liewe vriende, om nie Jesus voluit te dien nie. Ons het besop vir daai mense wat eintlik half sê, maar ag, kyk, kom ons sê, so die Here vergewe al ons sondes. Kom ons sê dit gedink. Ons is in dankbaarheidsmaand. Maar omdat Christus jou sondes vergewe, beteken dit nie ek en jy het nou 'n kaartjie om te doen net wat ons wil nie. Omdat ons dankbaar is, wil ons inderdaad as heilige mense lewe. Wil ons inderdaad in die voetspore van Jesus volg. Wil ons inderdaad as sy voorbeeld volg. Wil ons inderdaad, liewe vriende, lewe as mense wat geskep is na sy beeld wat hom verteenwoordig, né? Vroeër was julle die ene duister, maar nou in die Here is julle lig. Leef dan as mense van die lig. Uit die lig kom alles voort wat goed en reg en waar is. Vra julle voortdurend af of iets vir die Here aanneemlik is en moenie meedoen aan die vrugtelose praktyke van die duisternis nie, né? So wat ek en jy ook al doen, vra die heeltyd vir God. Sê Here, ons is die lig. Dit is ons visie ook, né? Laat jou lig so skyn. Vra vir ons voortdurend vir die Here of iets vir hom aanneemlik is. Vriende, ek en jy weet intuïtief, instinktief, weet ons ding is reg of verkeerd. Hoekom? Want die Heilige Gees is binne in ons. Die Heilige Gees sê vir ons, hierdie stemmetjie, dis nie reg nie, moenie dit doen nie. Wat doen ek en jy? Ons override op.
is mos wat dink jy doen. Maar Paulus kom sê, vra julle voortdurend af of iets vir die Here aanneemlik is en moenie meedoen aan die vrugtelose praktyke van die duisternis nie, maar stel dit eerder aan die kaak. Dis ook al so baie goed hier sê, nee, by 5 sent. Mag julle God se liefde ervaar, sy genade ervaar, sy teenwoordigheid ervaar. Amen.